Hallo, awe, salam, kunjani. My name is Christo Davis and ek is a Khoi culture ambassador. Because why? At Khoi culture, we live original. As jy belangstel om enige van hierdie Khoi culture t-shirts of enige ander clothing items te koop, is beskikbaar by www.khoiculture.co.za. www.khoiculture.co.za. Sien jy daar staan het? Of jy kan ons join op enige van die social networks wat daar nie rond is, because we also oos op ons is bewus van social network. Jy kan ons kry op Twitter, jy kan ons kry op Instagram en jy kan ons kry op Facebook en ons handle is heeltyd dieselfde. Khoi culture, jy weet hoe laat het is.